Ek hoor jy stap nou die pad alleen. Ja, ek ook, ek in die stilte en ek weet. Hoor jy ook nog die echo van ons geluk? Ons het weggedwaal, beide verlore, verdruk. Ons was albei blind, ek en jy. Dis dieselfde pyn wat ons deel, wat bring môre. Voel jy leeg, net soos ek, het jy ook besin. Verlang jy ook 'n nuwe begin? Hoor, o liefling, jy weet waar ek bly. Kom huis toe en praat met my. O liefling, jy weet waar ek bly. Kom terug en lag weer met my. Kom leer teen my skole. O liefling, jy weet waar ek bly. En die deur staan wawyd oop, dalk kan ons nuwe hoop kry. Ek smag weer na jou liefde. O liefling, jy weet waar ek bly. Die dag is lank, die kleur is weg. En die maan het sy belofte vergeet. Die kamers is te groot vir een hart. Die nag bring net koue wind en smart. En my verdriet verstik, maar ek weet ons sal weer saam 'n pad kan staan. Kom ons bou 'n toekoms uit die pyn. Kom toe gou dat ons saam kan stap in die tuin. Dit sal wonderlik wees, net ek en jy. Dan sal die son weer skyn. Hoor, o liefling, jy weet waar ek bly. Kom huis toe en praat met my. O liefling, jy weet waar ek bly. Kom terug en lag weer met my. Kom leer teen my skouer. O liefling, jy weet waar ek bly. Jy te besoeker. André? Katrien. Wat het gebeur? Katrien, ek sê help. Wat het gebeur? Staan die hof.
Ek roep die saak van die staat teen Catherine Labascagni nie. Ja, meneer de aanklaer. Magde die Hof behaag, ek verskyn namens die staat. Mag die Hof behaag, eerlijk, verskyn namens die beskuldigde. Eintlik het alles lank gelede begin. 6 jaar gelede. Ek het iemand ontmoet vir wie ek baie lief geword het. Ons sou trou nadat hy sy studies voltooi het. Hy wil wegkom van sy verlede en ek het hom aangemoedig. Ek het by my oom in een van die armoediger voorstede van Johannesburg gewoon. Die mense daar was eerlike, hardwerkende mense. Ek kan alles nog so goed onthou. Dit kon amper gister gewees het. O ja, André. Skakel die sagmiddel en vind uit of hulle die oud agtermiddag kan aflewer. En laat my weet. Ja. Ja. Voordat iemand hierdie kantoor binnekom, word daar geklop. Is dit duidelik? Maar ek het geklop, mevrou. Is jy mevrou Wiese? Ja, mevrou. Mevrou Wiese, dit is jou eerste dag hier. Laat ons mekaar goed verstaan. Jy hanteer die skakelbord, niks minder en niks meer nie. En jy doen dit goed, hoor. Ja, mevrou. My sekretaris sal vir jou wys waar die skakelbord is. Juffrou, hoe lank moet mense vanmorgen? Jy is nog nie hier, nee. Geef jou gehelp. Ek is jammer. Alman constructies, goeiemorgen. Zeker, net een oomblik. Dat is het. My wereld, is dit toch nie Catherine van Onfaan, nie? Waar is jou vlegsels? Ek het nie geweet dat jy my sal onthou nie. Alman Konstruksies. Goeiemôre, good morning. Dis iemand van Stellenbosch. Dat is jou lady's dochter. Mevrou Alman, dis jou dogter. Goed, mevrou. Nou, hoe laat kom jou vlug môre aan, Rolien? Wag, laat ek sien. Nee, ek sê jy nie kan kom haal nie. Maar ek sal reël dat iemand jou ontmoet. Jy het 'n pragtige meisie geword, Catherine. Maar toe ons klein was, het jy altyd lelike dinge vir my gesê. Wel, klein seentjies sê maar altyd lelike dinge vir kleindogtertjies. En as hulle groot word, dan verander dit na vleitaal. Pla iets? Mevrou Alman, ek dink nie sy sal dit goedkeur nie. Dis nos. Sy het niks te doen met my privaatlewe nie. Wel, Wat is dit? ek wil môre middag haar dogter op die lughawe gaan haal. Maar ek sal nie laat wees om ons afspraak nie. Afspraak? Môre aan? Mevrou Alman se dogter. Hoe is sy? Bederf. Mooi.
ding wees. Jy los haar uit. Jy los haar uit, hoor. André! Jy glo. Hulle het wragtig kaartbord gebruik vir manifold packing. André! Rechtspersoon weet hy is dat dit sy voordeel is. André! André! Hoor jy dan nie as 'n mens jou roep nie? Gaan weer die verdomde boeke. Kom help my met die damkarre buite, man. Toe kom. Pa, ek moet klaar swat. Ek gaan uit vanaand. Jy wat? Ek het 'n afspraak met vanaand. Verdamp man, ek het jou gesê daar's 'n job om te doen. As die boeke is nie, dan is dit meisies. En as die meisies is nie, dan is daar die alman vrou mens. Neem my koldrink. André, phone. My spanner. Phone, nou liever die blarry phone. Nee, val so opwerk nie, man, vat nie so. Hy mannetjie soek vir my. Ontspan, man, dis mevrou Alman. Ek sal hy vervloekste ding dat uithaal. Pa, ek moet lughawe toe. Ag so, is dit waarvoor die vrou jou die job gegee het, sodat jy haar taxi-drywer kan wees? Pa, dis haar dogter wat van Stellenbosch afkom, ek met haar genaal. André, ek wou so graag 'n man van jou gemaak het, 'n regte man. Maar dis van dat jou ma en jou aan daardie office job ingepraat het. Dis waar die nekery begin het. Asseblief, Naas. Is daar was sy hande te sag geword het vir 'n ordentlike man se job. Tot ziens, pa. Koffie is reg om van. Hey, hulle is net ons. Hulle kan net nie praat nie. Spruitjie, maar jy lyk pragtig vanaand. Jy vat my sommer jare terug. Maar jy het gesê ons gaan koffie drink. Voor André jou kom haal. Toe kom. Dan vertel jy my meer van hom. Aandag asseblief. Vlug SA 232 vanaf Kaapstad na Johannesburg is met 2 uur vertraag. Ons herhaal die aankondiging. Vlug SA 232 vanaf Kaapstad na Johannesburg is met 2 uur vertraag. Hier is te veel blou. Maak jy die blou bymekaar. Hy het 7 uur gesê. Ag, Trinsie, moenie worry nie. Hy sal nou hier wees. Miskien 'n ou skitdonk van hom as die pad gebreek. Ek gaan gou bel. Jy moet gou maak. Ek gaan 'n uur laat vir afspraak. Is dit kan toe. Kan ek met André praat, oom? Wie praat nou? Dis Katrien. Katrien Wiese. Ja? André sou my 7 uur kom haal het, oom. Dan kan jy maar gaan slaap. Hy het Erika Alman se dogter by die lughawe gaan haal. So jy wag verniet. Hoe is dit? My poppie. Ek dog jy en die ou man gaan by die kerk uithang vanaand. Nee. Vandat jy daardie nuwe job het, is Willem Boets mos nie meer jou klas nie. Of hoe? Ek het niets vir jou. Klim. Klim!
Welkom terug, my kind. Hallo mamma. Hoe gaan dit? Het jy na my verlang? Ek was nog nooit so bly om terug te wees. Sal ek die motor vir u gaan aantrek? Dis nie nodig nie. Kom ons gaan drink eers 'n drankie. Dankie. Ag, moenie so skaam wees nie, man. Bly eers vir ete. Regtig, ek moet gaan. Is jy heeltemal seker? Doodseker baie dankie. Soos jy verkies. Goeienaand. Goeienaand. Totsiens. Hy's nogal oulik. Nee, ma? Jy stel tog sekerlik nie belang nie. Miskien. Ag, nee, tog nie. Ek het maar net gewonder. Hey, oh, iets te de lijn, man. Kom maar. Nando van, is Katrien hier? Jy kom nou eers hier aan, waar was jy? Dis 'n lang storie op. My wêreld. Sy het gedog jy kom nie meer nie. Waar is sy? Sy is hier weg saam met Willem na Duitsdissel toe. Dankie van. Nee, Come on, don't be stuck up. Hierdie goed is maar net die fuel vir die dinge wat kom. Maak die lyf lekker los vir die plesierigheid. ek hou nie daarvan nie. Seker daai laaitjie met die stywe kolle wat al hierdie jazz in jou kop ingepraat het, hè? Ou soos ons is mos nie goed genoeg vir die upstairsheid van die grandheid nie. Kry my stryd my. Ou Willem Boots is min geplaag. Ag hier. En die klein vloek is nog nie hier nie. Naas, Andre wil homself net verbeter. Vanaand, Boeta. Vanaand is die heer los. Moenie dat sy studies so tussen julle so van mekaar verwyder nie, ou man. Ag, toe nou, moenie die stukke brief nie. Jy is ou softie, hè? Mooi zo, hoor, man. Gooi hem, mate. En nou is jy my dol. Nooit nie. Los my, jou vark! What's good? Well, man. Is your thing? Andre, kom net eens hier weg. Kom.
Ander, jy verstaan nie. Ek het ander ideale, pa. Jy sou wragtig nie met my so praat nie. Ek bly nog jou pa. Presies. Nou, bewys pa dit nou weer. Ah. Sar, praat met jou kind. Roep hom terug. André, my seun. Ek het gesê 'n uur. Dis amper 'n uur. Hey, pragtig. Hallo. Is daar nie koffie vanmôre nie? Hæ? Wel, jou tuin is mooi hierdie jaar. Hy lyk vir my vandag soos 'n cabbage en 'n onion patch. Ekskuus tog, ek bedoel 'n petunia en 'n cabbage patch. Mooi. Wat wil jy eintlik sê van? Werk, niks nie. Ek kom maar net vrou gaan, dit is al. Jy weet, ek sê nou die aand vir Katrientjie, ek sê Katrientjie, jy weet tannie Gerrie is so alleen in daai groot huis. Wie? Die skelms gaan vir jou nog eendag wegdra. Wragtig. Van. Ek bly al 16 jaar alleen hier. Sonder 'n hond of 'n burglar. En niemand het my nog ooit kwaad aangedoen. Maar tye verander, Treya. Tye verander. Jy weet, sy het mos nou 'n bootjie. Oukie wat daar vry, jy weet, soort van. Hy's nou al 'n week daar. En ek glo nie hy gaan lusies kry nie. Nou dink ek by myself, jy het mos die ou kamertjie hier in die groot huis wat leeg staan. Hierdie is nie 'n Lucy se huis nie. Ek is heeltemal gelukkig alleen. Nou ja, so op jou gewete. En ek ken nie mense hier sonder 'n gewete en naaste liefde nie. Goodbye, Treya. Goodbye. Van, Ja? wanneer wil jy intrek? Wil jy probeer? Glo jy daaraan? Kan nie skade doen. Hallo André. Oh, hallo Rolien. Dis Katrien? Rolien. So jy sien nie by meisie. Ek sien iemand het 'n wensie gewens. Wens jou al die geluk in die wêreld toe. Geniet jou ete. Maar kan ons 'n bietjie oor André gesels? Waarom? Maar wil hom graag in die maatskappy behou, nee.
Ja, en ek betaal hom 'n goeie salaris. Maar jy wil hom nie graag verloor nie. Wat jy sê, Rolien? Het jy hom lief? Ek dink ons het hom albei nodig. Miskien moet ons tog iets waag op RPM. Maar ek laat dit aan jou gee oordeel oor. Natuurlik. Stuur net onmiddellik vir my die verslag. Enige belangstelling in aandele? Nog nie eintlik probeer nie, mevrou. Dit sal nog kom. Weet jy wat die polsslag van die stad is? Mense? Geld. Groot geld. En dit maak mense. 'n bonus. Sit. Dankie. Het jy al daaraan gedink waar jy gaan praktiseer as jy jou graad kry? Dis nog 'n bietjie vroeg vir sulke dinge, mevrou. My maatskappy sal 'n regsadviseur goed kan gebruik. Sorg net dat jy jou besluite vir die toekoms goed deurdink. Dis al dankie. O ja, en nog iets te twee. Ek sal tog kyk of my maatskappy jou nie met jou studies kan help nie. Baie dankie. Jy weet, ek kan amper bekostig om jou te vra my vrou te word. Sê jy my of vra jy my? Wel, ek vra jou. En as ek ja sê, Dan steek ek jou vir 'n fliek. is dit al? En dan trou ons so gou as moontlik. In jou studies? Jou ideale? Dit kan wag. Probeer. Flaks. Wel, ons kan nie die hele nag hier sit nie. Wat kan ons maak? Loop? Simon. Dis nie so ver nie. Kom. Huh? Kom nou. Kom, my.
Oh, hy slaap geraak, jong. Hoe laat is dit? 6:00. Hoe van sommer? Toe maar. Ek moet gaan. Net nou. André, ons moes nie. Jy moet dit nooit sê nie. Nooit nie. Wil jy nie gaan aantrek nie? Wat se planne het ma nou weer? Ek het André gevra om 'n paar belangrike dokumente huis toe te bring. Hy sal nou hier wees. Dis fantasties. Hallo. Hallo. Middag. Dankie, André. Jy's net betyds vir 'n koppie tee. Baie dankie. Altyd gedink is 'n pragtige plek wat jy hier is. Wel as jy hard werk, kan jy ook na so 'n plek wees. Ek is bevrees dit sal heeltemal te groot wees vir my. Onthou jy daardie gesprekkie wat ons in my kantoor gehad het? Ja. Oor jou toekoms. Ja. Wel, ek het oor die saak nagedink en ek het besluit om jou studies te finansier. Regtig maar wonderlik. Baie dankie. Jy sal natuurlik 'n kontrak moet teken. En die universiteit is my keuse. Stellenbosch. Goed. Nou ja, dan is dit afgehandel. Om die geleentheid te vier, het ek vir ons 'n tafel vir vanaand bespreek. Erika Alman het my saamgenooi na 'n nagklub toe vanaand. Sy gaan vir my studies betaal. André, dis wonderlike nuus. Maar sy wil hê ek moet Stellenbosch toe. Ek kan by. André, Hm? soms wonder ek. Ek is bang dat ek in jou pad staan. Nonsens. Ek is bang dat ek dinge moeiliker vir jou maak. Ek kan nooit met Erika se dogter kompeteer nie. Maar jy hoef nie. Hou jy van haar? Vergeet te van alleen toe. Ja, ek kan nie altyd by jou wees nie. Dit is werk wat jy nou moet omsien. Ek weet. Dis lekker die aand hier saam met jou, soos die ou dae. Ek weet nie as jy moet trou nie. Ek sal my kop afraak. Ek sal die vrek van alleenigheid. Ons kan nie nou trou nie. Hoekom nie? Hy kan nie wag nie. Ons het nie geld nie. Jy kan nie by my bly. As ek nie so alleenig nie. Wat bedoel? Ja, hier by my. Ek gaan net sien of hy al terug is. Okay. Nou, dan is André al terug. Nee, Katrien, terug is hy nog nie. Hy is hier weg, kompleet opgedres soos Waffer se vryer. Jy moet maar gaan slaap, my kind. Nag. Nag, Katrien. Dis laat, ek moet môre weg. Bovendien my kar gaan nog af by julle. Ag, kom man. Is jy skaam vir my, André? Jy sê ons moenie hierheen kom nie. Wag, ek kan nie sien waar jy bly. Jy weet dis nie dit nie. Kom man, moenie so stik op wees nie. Is nou nie eintlik waarvan jy hou nie. Ja. Maar ek hou van jou. Luister. Jy het die plek gesien, kom ons loop.
Waarheen? Dis laat. Kom ons loop. Nooi mens nie vir 'n drankie nie. Sit hier. Asseblief. Vind jy my nie aantreklik nie? Ja, maar ek slaap nie saam met elke mooi meisie wat ek ken nie. Sy kan sommer enige mooi meisie. Wat's verkeerd? Huis, onder my dak. Dis 'n ordentlike huis hier, hoor jy? As die plek vir jou soort nie. Van! Maak oop! Ja, kom. Wie's dit nou weer? Kom vat weg daardie jongetjie by my. Daardie mannetjie. Jy het hom na my toe gebring. Jy het gesê hy is ordentlik. Kom aan. Ek het hom nou gekry met 'n meisie in die kamer. En in so 'n toestand. Dis reg. Wat jou goed te loop. Ek wil niks met jou soort te doen hê nie. Ek was nog nooit in my lewe so teleurgesteld nie, André. Luister. Gee my kans om te verduidelik asseblief. Sulke optrede het geen verduidelikings nodig nie. Ek dink jy moet ry. Ag, die duiwel met hierdie spel aanry. Kom ons ry. Sy sê ons is 'n spel. Van, Ek het jou gesê, jy sit nie met jou voete hier nie. asseblief om van, ek moet met hom van praat. Vai! Ja, val goed. Wat jou gemors! Ai. Dat kan je niet zo alleen glos nie. Dat kan je niet zo alleenig in hierdie wêreld los nie. Asseblief omvaan. Hou net so klein bietjie uit. Ons is nou daar. Nee. Het is te laat. Je moet teruggaan. Je moet niet naar die alman toe kry nie. Kyk agter die voetjies. Die dag na my oom se dood het hy dit is die man op wie ek verlief geraak het. Probeer om met my in aanraking te kom. Hy het my gebel en selfs na my huis toe gekom. Maar ek het net gevoel dat
ek hom liewer nie moes sien nie. Toe, op 'n dag, het ek gehoor dat hy na Stellenbosch sou vertrek. En ek het geweet dat ek hom vir langer nie weer sou sien nie. Ek wou maar net op my eie manier totsiens sê. Hoor jy stap nou die pad alleen? Ja, ek ook, ek in die stilte en ek weet. Hoor jy ook nog die echo van ons geluk? Ons het weggedwaal, beide verlore, verdruk. Ons was albei blind, ek en jy. Dis dieselfde pyn wat ons deel, wat bring môre. Voel jy leeg, net soos ek, het jy ook besin. Verlang jy ook 'n nuwe begin. O, liefling, jy weet waar ek bly. Kom huis toe en praat met my. O, liefling, jy weet waar ek bly. Kom terug en lag weer met my. Toe het iets gebeur wat my hele lewe sou verander. Die dokter het my vermoede bevestig. Ek was verwagtend. En die deur staan waagend oop, daar kan ons nuwe hoop kry. Ek smag weer na jou liefde. O, liefling, jy weet waar ek bly. Die dag is lank, die kleur is weg, en die maan het sy belofte vergeet. Die kamers is te groot vir een hart. Die nag bring net koue wind en smart. En my verdriet verstik, maar ek weet ons sal weer saam 'n pad kan staan. Kom ons bou 'n toekoms uit die pyn. Kom toe gou dat ons saam kan stap in die tuin. Dit sal wonderlik wees, net ek en jy. Dan sal die son weer skyn. O, liefling, jy weet waar ek bly. Kom huis toe en praat met my. Hallo my pop. Ek wil net vir jou sê, ek dink nog elke dag aan jou. Ek het van die oom gehoor en Katrien, ek wil net vir jou sê, ou Willem is daar as jy hom nodig het. Ou Willem is altyd daar. Binne. Maak toe die deur. Ek betaal jou nie om rond te loop nie. Waar was jy gister? Ek was by die tandarts, mevrou. Ek kan nie onthou dat ek jou toestemming gegee het nie. Ek wou jou nie onnodig pla nie, mevrou. Jy wou my nie onnodig pla nie. Ek is jammer, mevrou. Dit het langer gevat as wat ek gedink het. Jy's afgedank, loop. Maar mevrou, asseblief. Ek het gesê loop. Hallo? Hallo? Hallo, Katrien? Nee, dis Nelly.
Is Katrien daar? Kan ek met haar praat asseblief? Dis Andrei. Dis Andrei. Wil jy met hom praat? Katrien? Hallo, Andrei. Hallo, Trinsie. Ek verlang my dood na jou. Waar was jy? Hulle sê jy's weg by die werk. Ja, Maar hoekom? Is daar fout? Katrien? Andrei. Asseblief, jy moenie weer bel nie. Maar my meisie, wat het gebeur? Katrien, wat's fout? Dis verby. Ek trou môre. Trou? Waarom? Katrien, waarvan praat jy? Asseblief, Andrei. Ek het klaar besluit. Dinge tussen ons sou toch nooit gewerk het nie. Maar Katrien, ek verstaan nie. Met wie gaan jy trou? Willem. Willem Boots? Ja. Wel. Daar's dan niks meer om te sê nie. Katrien? Trinsie? Katrien? Katrien, hallo, Katrien? Die eerste keer, toe ek hom weer gesien het, was by sy ma se begrafnis. My seentjie was toe al reeds 5 jaar oud. Totsiens, Saar. Wel te ruste, my vrou. Pa. Ons het dit ons die verlede vergeet. Vergeet dat jy op my uitgeloop het. Pa. Ons staan by ma se graf. Ja, ons staan by ma se graf. Ons staan by die graf van 'n vrou wat smart gesterf het omdat haar seun nie daar was toe sy hom die nodigste gehad het nie. Dis dinge van 5 jaar gelede. Ons moenie ou koeie uit die sloot uitgraaf nie. Ou koeie uit die sloot. Ou koeie uit die sloot. Sy vader. Elke dag van sy lewe stry met sy liefde vir sy seun. God het my krag en genade gegee. Ek het jou uit my hart uitgebus. En die hart bly oor. Hallo, Andrei. Hallo, Trins. Joune. Ja. Hy lyk nie sy ma. Dis 'n lang tyd, Trins. Gaan dit goed? Ja, gaan goed. Gelukkig. Kom, Katrien, dan Sa's klaar begrawe. Ons het nie hier gekom om te socialize met die Hypel fyn nie. Hallo? Dis waarom ek nie wil kom.
Ek het geweet dit sou die wig tussen ons net verder indryf. Hulle word geplant soos groente. Waarom gaan mense dood? Sommer. Hou nou op met jou bloody vraag. Dis bloot net natuurlike vrae. O, Moenie die kind deurmekaar maak nie. ek dink ons is nie op speaking terms nie. Lyk my die site van die ou boyfriend het weer happy memories gebring, hè? Andrei, het jy ooit werklik vir Katrien vergeet? Wat maak dit saak? Ons huwelik was by die net nog 'n oorwinning op jou en jou ma se kerfstok. Andrei, wag vir my. Andrei, moenie bitter wees nie. Ek het geglo jy sou my kon leer lief kry. Ek wil dit nog so graag glo. Waar was julle? Ek soek al die hele middag na julle. Jy weet tog ons was by my ma se begrafnis, Erika. En wat van my saak? Die keerdatum is Woensdag. En jy het nog niks daaraan gedoen nie. 'n Begrafnis is op seker belangriker as 'n saak. Die feite is teen ons. Jy staan nie 'n kans nie. Ek is nie bereid om myself belaglik te maak deur 'n hopelose saak te gaan. Jy weier dus om aan te gaan. Ja. Andrei, jy is my baie verskuldig. As dit nie vir my was nie, sou jy nog steeds gewees het waar jy 5 jaar gelede was. Boonop is jy met my dogter getroud, dit moet jy nie vergeet nie. Asseblief, Erika, daardie storie het ek nou 100 maal van tevore gehoor en verander niks aan die feite nie. Jy staan nie 'n kans nie. Jy gaan hierdie saak beveg omdat ek dit wil hê en jy gaan dit wen. Weer, aan die hand. Kom. Dis hy. Right, hè? Kom, Cassius, wys vir jou dad jy's 'n light in the cats. Kom hier, kom. Okay, nou jou body agteruit punch. Okay. So. Weer. Oh, weer. Kom. Okay, nou draai. Hey, jy's taaf, hè? Jy sal nie 'n softie groot word soos daai slapgat vrye van jou ma nie, hè? Willem, gedraai jou voor die kind. Maar wat is 'n slap glad vrye? En nou bos die bitch van my, hè? Willem P, gaan speel. Jy slaan my, vloek my. Dit kan ek nog vat. Maar jy sal nie so voor die kind met my praat nie. En van wanneer af decide jy wat jy vat en wat nie? Jy kan alles vat van daai ferry. Maar met ou Willem is dit altyd dit of dat. Ek kan mos nooit iets reg doen in hierdie huis nie. Mamma en papa moenie so tak nie. Willem P, gaan speel. Watch it. Jy skree nie op my laaitie nie. Jy is nie 'n ma se backside. As jy vir my soek, sal jy my kry. Baie haaste? Ja. Jy voel nie gelukkig oor die saak nie. Hoe kan ek jou ma pes my al hele maand daaroor? Andrei, as ek net geweet het om jou gelukkig te maak. Kom ons gaan weg. Switserland toe, soos ons altyd graag wou. Wat van die saak? Ag, los dit, ek wil niet wegkom, saam met jou. Ons sal eendag. En as ons terugkom, ons kan van vooraf begin. Ek en jy. Miskien was dit my fout. Miskien moes ek nooit geglo het Erika kom my help om jou te wen nie. As dit goed gaan, kan ons dink aan 'n baba. Moet jy my so skrik maak? Wat's verkeerd? Wie jy nie.
Van jou weet 'n mens nooit nie. Dis reg. Mens weet nooit nie. Maar as hy die dag uitvind, Jy is so snaaks. Hoekom? kyk goed na hom. Lyk hy soos ek. Moenie wegkyk nie. Kyk. Kom ons probeer nou weer, hè? Dink jy hy lyk soos ek? Antwoord my vraag, jou slegte ding. Hallo? Ja. André, ek wil jou nie pla nie. Dis dan Getruida wat praat. Jy moet my dringend kom sien. Hallo? Hallo? Wie is dit? Ek moet gaan. Hallo? Môre, Rolien. Het jy al die oggendkoerante gesien? Nee. Hoekom? André se vorige nooit gisterand haar man vermoor. Jy moet my vertrou. Ek weet alles is vreeslik te mekaar en dit voel baie onwerklik. Maar dit sal regkom. Ek sal daarvoor sorg. Klein Willem is 'n goeie hande. Willempie. Trins. Wat dit gebeur. Ek het Willem doodgemaak. Ek wil nie meer lewe nie. Dit het jou hart geslaan, nie? Dis snaaks so wees dat nie het nie. Dan is jy nog lief vir haar, nie? Mens leer deur die jare om nie emosioneel betrokke te raak by jou sake nie. Maar hierdie keer is dit anders. Ek weet waar jy nou weer afstuur. Ek stuur daarop af. Miskien is dit net jou mentaliteit, jou agterbuurt mentaliteit wat jou ingehaal het. Jy raak nou weer beledigend, dis jy ma. Wat noem mens dit? Heldenmentaliteit? Ek is jammer. Ek is werklik jammer. Is maar niet dat ek jou nie wil verloor nie. Katarina Labeskagni, die aanklag teen jou is een van moord, deurdat jy op of omtrent die 12de September van hierdie jaar wederregtelik en opsetlik vir Willem Labeskagni, 'n volwasse blanke man, vermoor het. Wat pleit u op die aanklag?
U edele as jy my sal verskoon. Ek het weinig instruksies in hierdie saak. My kliënt is om een of ander rede traag om 'n duidelike verdediging op die aanklag teen haar te openbaar. Vir rekorddoeleindes is ons pleit dus een van onskuldig. Sergeant, en u sê dit is die mes wat u by die toneel gevind het. Ja, Heer Luitenant. Bewysstuk 1, Heerle. Ek het geen verdere vrae nie. Dankie. Sergeant Hatting, toe u die beskuldigde by die huis aantref, in watter toestand was sy gewees? Hoe het sy gelyk? Sy het moeg gelyk. Haar hare was deurmekaar en haar klere was onnet. Het sy geskok gelyk? Ja, beslis. U het reeds aan die hof gesê dat die beskuldigde vir u daar op die toneel gesê het, ek het hom doodgemaak. Het sy enigiets bygevoeg, miskien 'n verduideliking waarom sy dit gedoen het? Ek het haar verskeie kere gevra hoekom sy dit gedoen het. En elke keer het sy herhaal, ek het dit gedoen, ek het dit gedoen. Dankie, hier lig geen verdere vrae. Ek het niks gesien nie. Ek het net gehoor hulle praat en hy skreeu en vloek vir haar. Dis 'n vreeslike ding wat gebeur. Wat het hy vir haar gesê? Kan jy onthou? Ek was so gewoond aan sy trompekleierery. Ek het probeer om nie te luister nie. Ek het my venster toegemaak en probeer om nie te hoor nie. Het jy al met die seentjie probeer praat? Sal jy omgee as ek probeer? Nee. Miskien moet hy 'n paar dae by ons kom bly. Dit mag dalk net help. Wat wil maar hier moet ek doen? Ek wil hê jy moet dadelik Switserland toe gaan. Kry Andrei weg. Wat dink jy gaan gebeur as hy daai vroumens weer... Middag, Andrei. Hallo, ma. En dit, waar kom die kind vandaan? Dis Katrien se Willempie. Ek het gedog hy kan 'n paar dae by ons kom kuier. Sy verwag tog nie Rolien moet dan die kind omsien. Stel op die wag. Rolien, jy gaan dit nie toelaat nie. Hy het genoeg stampe en stote in sy lewe gehad. Dis te verstaan as 'n mens dink waar hy vandaan kom en wie sy ma is. Rolien, asseblief, dis my huis en ek sal hier bring weet wel. Alles wat jy het is aan my te dank. Onthou, ek het jou gemaak wat jy is. Jy vat hierdie kind terug na die hool waar hy uitgekruip het. Besef jy wat jy aan Rolien doen? Jy vergeet dat ek jou die advokaat gemaak het by jy is. Wat doen jy nou? Nee, dis wat ek jou skuld. Plus rente vir 10 jaar. Andrei, wag, ek wil nie jou geld hê nie. Vat die geld en bly uit my lewe uit. Andrei. Kom. Andrei. Mevrou Venter, u is die eienares van 'n winkel in Derde Laan, Melbourne, is dit korrek? Ja, Nou, die beskuldigde voor die hof, ken jy haar? ja, Was sy 'n gereelde klant by u? ja. Ek sien. Wanneer het jy haar die laaste keer in die winkel gesien? Die 11de September. Nou, kan jy aan die hof sê wat sy daardie dag gekoop het? 'n Mes. Is dit hierdie mes? Ja. Bewysstuk 1, Heerle. Ek het geen verdere vrae nie. Meneer De Tooy. Dankie. Mevrou Venter, hoeveel jaar koop die beskuldigde al by u winkel? Wel, so 4 of 5 jaar. En is dit maar altyd kruideniersware, huishoudelike dinge wat sy daar by u koop? Ja, En die mes voor die hof, wat het tipe mes is dit? 'n broodmes. 'n Alledaagse huishoudelike artikel. Ja. En wat het sy nog gekoop daardie dag? Of was dit net die mes gewees? Ek dink melk en botter en 'n koerant. En het u haar gevra waarom sy 'n broodmes koop? Nee, Hoekom nie? dis alledaags. Presies. Dankie, Edele. Geen verdere vrae nie. Waarom jy dat getuienis op die mes moet doen, weet ek net. Wel, is immers omstandigheidsgetuienis. Wat is omstandigheidsgetuienis? Jy weet mos sy het dit nie gedoen nie. Maar as sy dit vir die hof kom sê, Jy weet mos sy wil nie praat nie. jy sal haar weg aan praat. Jy sal haar weg aan praat kry.
Jou ma sou trots gewees het op jou vandag sê. Amen. Nag Willempie, lekker slaap. Wat's verkeerd? Dan jy ruik snaaks. Dis parfum. Mamma se pryseer. Lekker slaap. Het jy nie gehoor wat vandag in die hof gebeur het nie? Wat die regter gesê het nie? Môre is die laaste dag. En ek het nog niks om jou te verdedig nie. Jy moet my vertrou, Katrien. Ek het niks om te sê nie. Daar moet iets wees wat jy my kan vertel. Asseblief, Katrien. Daar is iets. Klein Willempie. Ja. As die ergste môre gebeur, beloof my, jy sal self vir hom groot Katrien, jy maak. moenie so praat nie. Beloof my, André. Goed. Ek beloof. Dankie. Maar nou moet jy my vertel. Alles, ek moet weet. Los my. Asseblief, Katrien. Dit is ons laaste kans. Ek moet weet wat tussen jou en Willem gebeur het. Laat my alleen. Ek hoor jy stap nou die pad alleen. Ja, ek ook, ek in die stilte en ek weet. Hoor jy ook nog die echo van ons geluk? Ons het weggedwaal, beide verlore, verdruk. Ons was albei blind, ek en jy. Dis dieselfde pyn wat ons deel, wat bring môre. Voel jy leeg, net soos ek, het jy ook besin. Verlang jy ook 'n nuwe begin? Hoor, o liefling, jy weet waar ek bly. Kom huis toe en praat met my. O liefling, jy weet waar ek bly. Kom terug en lag weer met my. Kom leer teen my skoue. O liefling, jy weet waar ek bly. En die deur staan altyd oop, dan kan ons nuwe hoop kry. Ek smag weer na jou liefde. O liefling, jy weet waar ek bly. Die dag is lank, die kleur is weg. En die maan het sy belofte vergeet. Gister se verdaging ernstig weer met my kliënt gekonsulteer. En dit spyt my om die hof te moet meedeel dat ek feitelik geen verdere instruksies van haar kon verkry nie. Uit die getuienis voor die hof blyk dit egter dat die beskuldigde se jong seentjie die aand in die huis iewers teenwoordig was. Hy is maar net 5 jaar oud, u edele, en met u toestemming sal ek hom graag as die verdediging se eerste getuie wil roep. Ek weet nie hoeveel van die gebeure hy daardie aand gesien het nie, en indien wel hoeveel hy daarvan kan onthou nie. Maar dit mag dalk net wees dat hy kan lig werp op die noodlottige gebeure daardie aand. Goed, meneer De Tooy. Sy getuienis sal in kamera aangehoor word. Die publiek sal die hofsaal verlaat.
Asseblief. Ek sal praat. Meneer de Tooy sou u graag die posisie wou heroorweeg. Dit wil my voorkom of u kliënt van plan verander het. Wil u graag hê ek moet u hof vandag sodat u met haar kan konsulteer? Nee, nee nou. Ek moet nou praat. Mevrou, is u seker u wil nie eers 'n paar oomblikke met u advokaat praat nie? Nee. Meneer de Tooy. Edel as die hof behaag. Ek dink is die beste as ons daarop voortgaan. Goed, meneer de Tooy. En ek dink dit sal help as u maar daar by haar bly. Eintlik het alles lank gelede begin. 6 jaar gelede. Ek het iemand ontmoet vir wie ek baie lief geword het. Ons sou trou nadat hy sy studies voltooi het. Hy wou wegkom van sy verlede. Ek het hom aangemoedig. Ek was bereid om vir hom te wag. Toe, op 'n dag het hy 'n beurs gekry om verder te studeer. En iemand anders het in sy lewe ingekom. Hulle het getrou. Toe hy my verlaat het, het ek uitgevind dat ek sy kind verwag. Ek wil hom nie vertel nie. Omdat sy ideale binne sy bereik gelê het. Ek het met iemand anders getrou, vir wie ek nie lief was nie. Dinge het nooit goed gegaan tussen my en Willem nie. Soms was hy goed vir my, maar ander kere was hy vreeslik vreed. Op die oggend van die 12de September het hy uitgevind dat die kind nie syne was nie. Hy is nie my kind nie. Hierdie klein twak is die seun van daai ou boyfriend van jou. Is hy of is hy nie? Nee, hy is nie. As jy my nie wil vertel nie, moet ek ander metodes gebruik. Wat wil jy nou doen? Nee, jy gaan nie. Ons gaan nou 'n speletjie speel. Hierdie ding kan 6 skote skiet, maar net een as ek hom haai. As ek die snelle trek, sal die een in afgaan of dit sal nie. Right? Nee, ek sal dit nie toelaat nie. Ons probeer nou weer. Wie se kind is dit? As ek ja sê, sal jy hom los. Asseblief, ek smeek jou. Nog 5 oor. Los op. Is hy my kind of is hy nie? Ek het hom met die broodmes doodgemaak. Meneer de Tooy. Geen verdere vrae nie, edele. Meneer de aanklaer,
Ek het geen verdere vrae nie, U Edele. Rolien, luister na my. Ag, los my, ma. Rolien, ek het hom gemaak en ek sal hom breek. Breek, ma? Ma het klaar ons huwelik gebreek. Ek en Andre het nooit by mekaar gehoord nie. En ek weet dit nou. Rolien, luister, ek het 'n plan. Vertrek onmiddellik Switserland toe, jy en Andre. Dis presies wat ek van plan is om te doen. Ek gaan Switserland toe, maar ek gaan alleen. My lewe begin nou sonder Erika Alman. Maar jy kan hom nie hier alleen los nie. Nie nou nie. Ek gaan hom sy vryheid gee. Dis die minste wat ek kan doen. Is jy van jou sinne beroof? Die hof bevind eenparig dat die beskuldigde die aand van die voorval 'n noodweer opgetree het ten einde haar eie lewe en die van haar kind te red. Die beskuldigde word dus onskuldig bevind en ontslaan. Die hof verdaag. Triens. Kan jy my ooit vergewe? Moenie jouself verwyder, Andre. Sê vir my, wat gaan jy doen as jy eendag groot is? Ancient diver. Tot ziens, Andre. Bye bye, dankie. Sommige net so. Miskien eendag. Triens. Liefste Andre, ek gaan alleen Switserland toe. As jy besluit het wat jy wil doen, laat my weet. Rolien. Die dag is lank, die kleur is weg. En die man het sy belofte vergeet. Die kamers is te groot vir een hart. Die nag bring net koue wind en smart. En my verdriet verstik, maar ek weet ons sal weer saam 'n pad kan staan. Kom ons bou 'n toekoms uit die pyn. Kom toe gou dat ons saam kan stap in die tuin. Dit sal wonderlik wees, net ek en jy. Dan sal die son